Goeiemôre Suid-Afrika. Ek sit vanoggend in my stilte tyd en ek dink oor waarheid. En ek dink aan hierdie boek wat in my hand is, die Bybel. Nou as ons na die Bybel kyk, dan sien ons oor waarheid. En vanoggend se stilte tyd, toe besef ek dat maar Jesus leer ons ook van die smal weg en die breë weg. En kom dit tot my in hierdie oomblik dat die pad van die waarheid is deel van die smal weg wat ons stap in hierdie lewe. En die pad van die leuen is die pad van die breë pad. En daardie breë pad is deel van die vader van die leuen, Satan. Die waarheid is vandag 'n baie skaars item. So die vraag wat na my toe kom in hierdie oggend is waarheid. Hoekom moet almal stil bly oor waarheid? Hoekom is dit so dat mense vir ons wil bly vertel dat wanneer daar 'n leuen verkondig word, dat God sal dit eendag self hanteer? Ek weet nie waar kom ons aan dit nie. Ek sien dit nie in my Bybel nie. Ek lees dit nie van Genesis 1 tot by Openbaring 22 nie. Dwars deur my Bybel sien ek dat die waarheid moet verkondig word. Nou in die wêreld waar ek beweeg het, in die korporatiewe wêreld, was dit een leuen op 'n ander leuen. My loopbaan was 'n moeilike loopbaan geweest, want ek kon nog nooit met die leuen saamleef nie. Ek het altyd die waarheid aan lig gebring. En dit het van my 'n baie, baie onbeminde persoon gemaak in die werkplek by die groter base. Die klein man wat die waarheid gehoor het, was dit die regte ding geweest, want dis wat ons moes hoor. Maar dit was op die gewildheidsleer, het dit jou in die werkplek op 'n ander skaal geplaas. Die een voordeel wat ek gehad het, was dat vir baie jare was ek die topproduksiepersoon, een van die topproduksieouens in die industrie gewees. Dus kon daar nie baie fout gevind word met my werk om my te ontslaan nie. En moes die mense maar geleer het om met die waarheid saam te leef, en het dit veroorsaak dat later van tyd baie van die senior bestuurders besluit het, maar dis beter om die waarheid aan te hang, en dat ons dan eerder met die waarheid vorendag kom, en so het ons ook aan 'n beter werksmag opgebou. Maar nou leef ons in 'n era van die virtuele ruimte. Ons sien leuen op leuen op leuen wat ons opgedis word. Dis erger as toe dit op die koerante was en in die media geplaas was. En dis erger as die leuns wat ons op TV gesien het. Nou sien ons op die virtuele ruimte. Wanneer jy dan nou leuen sien en jy wil die leuen aan die lig stel, dan word daar vir jou gesê, maar jy is 'n kind van die Here. Los dit uit, beweeg weg van dit, laat dit in die verlede. My vraag vanoggend is daar enige iemand wat vir my kan sê waar in die Bybel staan dat ons die leuen moet aanhang en die waarheid moet verwerp? Ons groet tot volgende keer. Dankie.